Good morning and goodbye. Oh yes. Ek's 'n detective. Ek gaan die Loch Ness Monster discover. Ons gaan vandag wat, Inverness toe? Ja. Waar Loch Ness is. Ho. Kyk my detective outfit. Kyk al die brambles. Dis nie bramble nie. Hier is 'n beter voorbeeld van hulle wat oral is. Hoor julle dit? Behalwe vir my voetspoortjies. Daar was 'n watervalletjie. Ek het hom gesien van langs die pad af. So toe stop ons om te gaan kyk. Kyk hoe mooi is dit. Wow. Hy loop net vir my weg altyd. Wat is jou favourite deel van die roadtrip? Al die scenics. Al die scenics is fun. Dis regtig crazy mooi hierso. En is cute as mens stop. Ja, want Want- hier langs die, hier's net soos oral net sulke parkings langs die pad waar jy kan stop. Maar En mens elke sal keer- nie hier wil stop nie. En elkeen lyk anders. Dis insane. Ek voel soos 'n skilpaadjie, net die. Lyk soos my nekkie net uitsteek. Ek staan in vlog. Reg agter my is feral goats. Hulle graze net. Hulle is fisies net hier langs die pad besig om te graze. Lol, maar die hele tyd dat ons hier staan, daar's die kar. We didn't notice them. Waar is ons? Random plek langs die pad. Baie majestic. Kyk die pine trees wat in die berg. Ek dink dit is pine trees. Pointy trees. Ek was reg, want daai is pine cones. So dit is pine trees. Wow. Call me David Attenborough. Kyk hoe majestic. Dis by waterval. Dis 'n cool plek wat mens sien as jy vroegoggend wakker word en soek vir goed om te doen op jou pad. En jy kyk op Google en ChatGPT. Wat nee, chat? Ja, chat GDP, chat GDP. Dit baan sluit hier af. Hier is die summer house. Dis waar Hansel en Gretel amper in die oond gekak het. Maar nee, ek joke. Dit is nie, ek weet nie wat dit is nie. Ek het dit net op die map gesien en daar's 'n bordjie wat sê summer house. Lyk cute, ons sal nou ingaan. Kom. Oh wow. Oh wow. Oh wow. Dis hier, boetjies. Dis cool. Huh? Wow. Magical. Imagine ons is 'n drone. Wee! Wow! Wee! Ek dink die Kruger miljoene is daar binne. In daai grot. As ek nou moes raai. As ek nou Paul Kruger was. So ek al die pad Skotland toe gekom het. En het hier kom bære het. En het hier kom bære het. Het been 'n cool view. Ek wil net vir ons miljoene kykers al buite sê dat Kylen het absoluut niks gedoen op die hele trip. Sien nie route wise nie. Sy het geen planne nie. Sy het nie gesê ons moet iewers stop nie. Haar enigste bydrae is die Nessie experience wat sy in die hotel gesien het. Al hierdie cool plekke. Olmi. Werk. Wat? Dis nie my werk. Wat is nie jou werk hè? Niks. Dis my werk. So wat is jou werk? My werk is om mooi foto's te neem, die vlogs te edit wat jy nie doen nie. Ek moet al die harde werk doen. Oh, Ek shame. moet die mense updated hou. Ek sien vir die vibes. Dis nie vir die werk. Ek het wel roetspray gekoop na die video. Okay, daar was nou ons woodsy experience. Yes. Very majestic. Was nou verby. Dis nou verby. Daar's nou net een ding op ons agenda. Wat? Die Loch Ness Monster. Ons is hier by die Loch Ness Experience. My bydrae tot die trip, ek het hierdie discover. Ooh, ah. Hier is die hotel waar die original Nessie sighting was. O, is dit hoe kom dit nou? At this hotel in April 1936. Watch a beast in the loch. A sighting sparked the birth of a monster media frenzy and created a global legend. Was seker net 'n whale. Swim on the arm just Nessie over the years? Maybe. Contact still happen. I saw something in the media about a Ek soek daai print van my huis. Dit lyk so 'n bietjie hartseer, maar ek seker dit proe lekker. Ons eet potato leek soep. Net as 'n little snack voordat ons op ons boot gaan. Ja. Hierdie mense gaan dink ons luister net na mekaar, maar ons doen. Dit is waar. Wys vir die fans ons pragtige skilderye wat jy gekoop het sonder my, Jy het lank gevang. sonder dat ek geweet het. Wow. Klaar hulle. Ek love rooi. Ja, maar dis myne. Waar die fok, dit gaan nie in ons huis hang nie. Be quiet. Plaas net iets kies waarvan ek ook sal hou. Wow. Stunning. Pragtig. So alles is rooi. Ja. Ek hou nie van een van hulle nie. Dis okay. Wat gaan ons met dit doen? Ek sal dit in my kantoor sit eendag. Dis ons kantoor. Ons gaan net een kamer hê. Maar wys die wat ek gekies het. Alles boring. Nee. A little cool. Ja. En 'n cool ship. 'n Koe en 'n sheep. Ek weet nie wat ons met daai rooi goed gaan doen nie. Ek gaan nie dit in my huis Klaar hang met nie. die ene. Jy kan, nee. Kan ons dit nie omruil vir een groter Nee. nie? Ons kan nie. Asseblief. Nee? Aan wie se kant julle in hierdie debat? Ek sê dis fucking stupid om vier rooi paintings te koop. 3. Bloedrooi paintings wat ons nêrens gaan hang nie. Hy weet ek hou nie van rooi nie en dan Ah, gaan my hy punt is dis R300. Die ou is 'n struggling artist. Dis R300 vir vier Maar jy paintings. kon R300 se, soos daar was mooier goed. Ons kan hulle net Nou nou gaan kies jy koop. die vier lelikste goed. Ek sal vir iemand gee. It's okay. Wie wil daai hê? In die comments. Comment below. Soek een van julle daai ding, want ek soek dit nie in my huis nie, asseblief, vat dit. Dis nou Loch Ness, boys. Ons gaan nou op 'n little boat tour gaan. Hier is my art connoisseur. Off we go. Kyk of julle iets sien. Sien julle iets in die water? Sien julle iets suspicious? Iets wat soos 'n monster lyk? Dis nou 230 meter diep. Hier is die diepste deel van hierdie fucking dam. Iets het nou, guides. Ek het julle nie afgerammel net nou nie. Ek het geweet ons gaan omdraai. Haha. Hier is die kasteel. Baie oulik, baie mooi. Hulle het hom half opgeblaas sodat niemand hom kan gebruik weer nie en toe daai was 'n massive toring. En toe is hier 'n groot vet storm eendag en toe val die toring om. Can you believe it? Maar ja, hier is dit 230 meter diep. Crazy shit. Baie baie diep. En dis hier waar die Loch Ness monster bly. Big facts. In hierdie water, omdat dit so diep is. Dis waar die monster bly. Ek plan soos daai clown op 'n little rubber duckie en hier. Ek kry baie koud, maar imagine hoe koud kry as jy 40 km/h ry. Sheesh. Vertel ons van jou sighting van Nessie. Oeh, dit was insane geweest. Dit was dit nou ek skud. Kyk hoe weer weg. Dit het nou net gebeur. Ons het die geruim, toe gaan ons by die kasteel. Toe plop hier 'n ding hier in die water uit. En toe wys hy sy koppie so vir my. Maak het so. En toe gaan hy weer af. Dit is 'n groot flippers. Dit is soos 'n seekoei gelyk met 'n lang nek en flippers. Dit was insane geweest. Nou, ek het toevallig nie uit die sewe kameras wat ons het kon ek nie een foto neem nie. Maar life changing. Life changing. Hier is nou wat Mickey sou noem 'n klomp stukkende mure. Fair enough. Voor hierdie was ons by die Loch Ness Experience wat hulle nou vertel. Ek het gedink dit gaan 'n pot kak wees. Want gewoonlik met sulke mysteries en goed, dis so Skinwalker Ranch in Amerika. Like, daar gaan niks aan nie, maar daai ou vertel vir almal, "Oh, I've seen the aliens. Hulle het my koei se darms deur sy hol uitgesuig en ek het dit gesien." Like, dit is wat hy sê. Maar hulle is soos, en dis 'n hele research institute en alles. En hulle is soos, "Hoorie guys, Besluit ons het nog jy geen, wat gaan Ons het aan. nog geen bewyse gekry van hierdie bad boy nie. Maar daar's Maar- baie sightings." Maar ons het al in die bodem van die log ingeboor vir DNA samples en ons het al sonar bootjies hier rondgestuur en ons het al afgegaan in submarines en goed, like, ons het geen bewyse nie. So hulle try ook glad nie convince nie. Even die eienaar van die ding, daar was 'n video van hom, die founder van die instituut. Hy sê so, "Besluit jy maar. Ons het geen evidence om dit te prove nie, maar ons het ook niks om te disprove nie." Ja, hulle is very into die So dit vibes en was dit bring nice. obviously vir hulle toeriste. Maar ek dink hulle glo dit Nee, voor deel hulle nie. is ja. So, maar ek glo dit, want ek het dit gesien met my eie oë. Ja, so ons moet nou, as ons nou net 'n video gehad Na het om dit ons te sighting, submit. ek moet nou teruggaan en dan moet ek my account gaan record by daai instituut. Jy moet. Ek moet. Hulle Ek gaan jou skibbe fact check. gehad en alles. Dit was insane, dit is insane. Dit was crazy geweest. Hy het letterlik opgekom, vir my gekyk, sy gesiggie so geskud grrr, en toe sê hy stemvrys vir plus. Kyk hoe mooi is dit. Kyk hoe mooi. Wat is daai? Wat is daai? Jene. Ons fok it, dit is die monster. Dit is letterlik die Loch Ness monster. Fok it, ek kan dit nie glo nie. So toevallig, hierdie is ons hotel se lobby. En net verby die lobby is daar 'n bar. Hulle het hulle eie distillery en alles. So, hulle doen whisky tasting. Dis doen nie whisky nie, dis bier. Ja. Hulle whisky, Ew, wag. Ja. dis 'n brewstillery. So hulle brew bier en hulle distill whisky, maar hulle whisky is nie reg nie. Dit moet nog uit jare mature, wat ek het hulle gesê. So hier's Dylan se tas. Hy is besig om myne op te dra. Hy's nie lief nie. Nee, ons is op die derde vloer. Cute. Staircase. Leuk. Ek is jammer. Ek het dit nie geboek nie, dus. So. Ek kan nie. Dis die kamer. As jy daar buite kyk, is daar cute huisies. As jy hier buite kyk, is daar 'n river. En dis die kamertjie. Tartan carpet. Ah, waar is my bad? Daar's plek vir 'n bad, maar daar's nie 'n bad nie. No. En hier is 'n shower. Assholes. Dis die view. Okay, so ons is officially in Inverness. Hoe cute. Is the river Seine? It's not. Inverness in my oë van my POV, want ek sit hier op die trappie van ons deur. Ek kan nie in nie. Die deur wil nie oop nie. So ek sit en wag vir hulle met al ons groceries. Dis eers 'n sleutelprobleem met die ding. Die keycard werk, maar as ons deur wil oopsit, gaan die deur nie oop nie. Oh my gosh. Bye. Geniet jy dit? Hulle sit net hier. Soos hier loop almal en die eende chill net. Hallo. To be honest, ek het my gat afgeskrik toe ek hulle sien. Ek soos, wie sal hulle een statue hier los? En toe beweeg hulle. Kwak, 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 kwak. Dylan question my duck knowledge. Dis eende. Daai is mos nou die mannetjie. Dis 'n mallard duck. Ja, daai is 'n Daai is 'n ken ek. mannetjie en daai een wat die hele tyd onder is, is 'n vyfie. Ja, dit En weet hulle ek. pair for life. Daai is waar my vraag inkom. Ek weet dit net. En dan as die een doodgaan, dan bly die ander een hartseer en alleen, soos Dylan moet. Julle moet almal seker maak daarvan. Hy hoef nie hartseer te wees, hy kan net alleen wees. Maar ek mag niemand kry ooit nie. Nee. Dis 'n bietjie fucked up. So as jy môre doodgaan, moet ek alleen wees vir die volgende 50 jaar. Ja. Dink jy nie dis bietjie onregverdig nie? Jy kan 'n ander vrou kry solank jy laat weet dat sy nooit beter sal wees as ek nie en jy sal nooit so lief wees vir haar soos wat jy vir my was nie. Dan is alles goed. Fair enough.